daar nog 'n meer interessante ding gebeur. En ons het gaan help by die stokkaars. Nee, die daar by die ovaal renbaan. En vriende, soos wat u weet, hier later in Oktober, einde September en Oktober gaan ons op ons jaarlikse Zimbabwe uitreik. Nou die mense van die renbaan, Oudtshoorn Motorklub, het vir ons as Welgeluk gemeente en as moedergemeente gesê dat as ons die kaartjieverkope daar beman en ons gaan dit weer die 9de Julie doen, dan kry ons R5000 vir ons Bybelfonds, vir die Bybels wat ons wil gaan versprei vir die uitreik. Nou vriende, hoekom ek hierdie noem, is ons is ongelooflik dankbaar daarvoor. Want ons weet, u weet wat Bybels deesdae kos. En ons het net gesê, maar ons gaan die Here vertrou, die Here gaan voorsien. En kyk wat doen hy. Hy het voorsien. En daar het ons nou baie nodige fondse ingekry, maar ons het ook die geleentheid gekry om ook daar te gaan kerk wees. Want die mense weet maar Welgeluk en moedergemeente was daar. Nou, nie een van hulle op die einde van die dag het ons weer verneek met geld nie. So almal het betaal by die ingang van die hek. Maar baie, baie dankie vir elkeen wat gehelp het. Oom Louis, tannie Erika en tannie Yvonne hulle daar agter. Baie, baie dankie vir elkeen wat kom help het. En tannie Marie, ons is so dankbaar. Maar vriende, die 9de Julie is dit die Klein Karoo Kampioenskappe. Nou hulle sê, die mense slaap in hulle karre die Vrydag aand om die Saterdag daar te wees. Nou ons gaan baie besig raak. En ons het 2 uur skofte wat 'n mens moet werk. En ons wil vir een skof en ons so wat 8 mense daar hê. Nou daarom is ek vanoggend hier om vir julle te vra, wil julle nie asseblief kom help nie? Dit is net 2 ure van jou tyd. Of as jy weet van iemand wat kan help, asseblief laat weet my. My nommer is op die almanak. SMS my net om te sê, ek kan help die oggend of ek kan help die aand. Ons het julle hulp regtig nodig, want dit kan ons weer baie help om dit terug te ploeg in die Here se koninkryk. So kontak my, sê kan jy help die oggend? Ons gaan die oggend 5:30 begin tot die aand 11:00 toe, so dis 'n vol dag. So vriende, as jy voel jy wil help en jy wil ook iets gee, kontak my asseblief.